Ons almal is hopelik bewus daarvan dat plaasaanvalle gereeld gebeur en tragiese uitkomste het. Ons almal het ook seker al gehoor dat dit rassisties is om plaasmoorde uit te lig. Hierdie argument word gevoer omdat daar op 'n daaglikse basis baie ander moorde in Suid-Afrika gebeur en daarom is plaasmoorde volgens hierdie mense nie uniek nie. Hierdie is die stand van sake met René en vandag kyk ons na die vraag: hoekom is ons so ernstig oor plaasmoorde? Ongelukkig is plaasmoorde 'n baie hartseer en unieke verskynsel. Ja, alle moorde, soos byvoorbeeld die bende geweld in informele nedersettings, is kommerwekkend. Maar as jy na die groot getal van die totale bevolking in Suid-Afrika kyk, teenoor die klein getal totale bevolking van boere in Suid-Afrika, sal jy sien waarom 'n boer in Suid-Afrika een van die gevaarlikste beroepe ter wêreld het. Wat dit nog erger maak, is dat die boer se hele familie in gevaar is. Ons wil nie onthou nie, maar ons mag nie vergeet nie. Die slagoffers van plaasmoorde is soms kindertjies van jonger as 1 jaar oud of bejaardes van ouer as 90 jaar. En wat moet hierdie weerlose mense doen terwyl die regering net weier om dit as 'n prioriteitsmisdaad te klassifiseer? AfriForum het goeie redes waarom plaasmoorde 'n prioriteitsmisdaad is. Nommer 1: die hoë frekwensie waarteen plaasaanvalle gebeur. Dis 'n soort onverklaarde misdaadoorlog. Nommer 2: die wreedheid daarvan. Dit gaan dikwels gepaard met marteling en kan eerder as plaasterreur beskryf word. Nommer 3: die rol wat boere in die samelewing speel. Waar dink jy die aanvallers gaan hulle kos vandaan kom as hulle die boere uitmoor? Hoeveel mense gaan werkloos wees as daar nie meer 'n boerdery is om by te werk nie? Nommer 4: die unieke omstandighede waarin boere leef. Boere leef op ver afgeleë plase en is uitgelewer om self die gevaar van plaasaanvalle te probeer afweer. Plaasmoorde maak bykans alle Afrikaners kwaad, alhoewel slegs 2% van die Afrikaners boer. Maar dit maak tog sin, want daar is 'n stukkie plaas in elke Afrikaner. Daarom lig Dr. Wiekus Buys uit dat Engelse omrede 'n yard het terwyl Afrikaners 'n agterplaas het. Ja, Afrikaners is lief vir die grond. Vir eeue bewoon en bewerk Afrikaners die grond, want daar is 'n stukkie plaas in elkeen van ons. Daarom breek 'n stukkie van ons harte elke keer wat daar 'n plaasmoord is. En dit is hoekom ons so ernstig oor plaasmoorde is. Hierdie is die stand van sake met René. Ek hoop jy staan vas aan jou kant.